Goeiedag, lieve vrienden. Ik hoop en vertrouw dat het sommer baie goed gaan met jullie. Het is ongelooflijk. Ik neem het nou zaterdag op. Die van jullie waar het morgen kijkt, wat zondag is. En het is ongelooflijk als een mens denkt waar alles wat die jaar aan die gang was. En dit voel of een jaar so sloer. Die feit dat ons gestrand so lekker reen gekry het, vrijdagavond. Herinner mens ook net daaraan dat die jaar is bezig om aan te stappen. En die seisoen is bezig om te veranderen. Ons is op pad weer naar die zomer toe, die winter is alweer voorbij. En het is goed om te weten dat achter al die dingetjes wat ons ervaar en al die dinge wat die jaar tot dusver al gebeur het, dat die Heere daar is en dat die Heere se skepping is nog steeds wonderlik en mens kan nog steeds genot punt uit sy teenwoordigheid, vooral in die draai van die seisoene en die ongelooflike seën om te ervaar, soms so vroeg in die lente al, dat ons reën kry. So, op die noot wil ek sommer net vir ons die boodskapie ook inlei met een gebed en ons is baie opgewonde oor dit wat vandag en vir die volgende paar weke voorlek, of julle nou 'n bietjie verder daar oor vertel. So kom ons bid sommer net saam. Here, dankie dat dit lente is en dat ons het aan ons lywe kan voel. Here, dankie vir die reën wat u vir ons vrijdag aand gestuur het. Ons het verlede jaar, dit voel so lang terug, het ons hier die ongelooflike droogte gehad, was ons verskrikkelijk bekommerd oor ons watervoorrade, en was daar net so 'n atmosfeer van negativiteit, en 'n atmosfeer van pessimisme, waar alles het voorgelê het, en toe het u vir ons 'n ongelooflike reenseisoen gestuur. En hier so aan die begin van die nuwe jaar, nog voor ons begin, of die nuwe seisoen, nog voor ons kan begin, wonder oor hoe gaan ons reenseisoen vorentoe lyk, stuur u vir ons reen. En dit is so lekker, te midde van alles anders wat in die laaste 8 maande in hierdie land aan die gang is, om net te weet, Here, u het nêrens heen gegaan nie, u is nog steeds by ons, u is nog steeds daar vir ons. Here, waar ons 'n bietjie ons fokus gaan wegdraai van die onmiddellike omstandighede waarin ons ons vind, wil u vir ons daarin seën dat dit ook 'n nuwe manier, 'n nuwe raamwerk, 'n nuwe lens sal wees waardeur ons na ons situasie sal kyk, ons eie geloofslewens, ons eie verhoudings met u, en dat het vir ons regtig geseënde paar weke sal wees wat voor lê. Ons bid dit alles in u naam. Amen. Nou vriende, ons gaan die volgende klompie weke besig wees met 'n nuwe reeks, waaroor ons baie opgewonde is, en wat ons dink regtig baie goed gaan wees, veral vir die kerkseisoen waarin ons nou is, en sommer net vir almal van ons, om so 'n bietjie dieper te gaan in ons verstaan van 'n klomp goedjies wat miskien dalk agterweë gebly het die laaste klompie maande. Maar voordat by dit uitkom wil ek graag 'n oefeningkie met julle doen. En die oefeningkie het vir my die week baie genot verskaf, want ek is mal oor geskiedenis en ek is mal oor fantasieverhale en goed. Wat die oefeningkie behels is dat ons gaan 2 van die mees bekende koninkryke van alle tye een bietjie met mekaar vergelyk. Nou, ek gaan vir julle eers 'n paar leidrade gee, en wanneer ons dan nou die 2 koninkryke het, dan gaan ons hulle 2 bietjie met mekaar vergelyk. So, die 1 koninkryk, het ons geen idee hoe waar al die feite is nie, maar is 'n verskriklik interessante story. Die ander koninkryk het die wêreld onherkenbaar verander deur die geskiedenis heen. Al 2 hierdie koninkryke is omtrent ewe oud, plus minus so 100 of 200 jaar. En al 2 van hulle bestaan vandag nog. Een van hierdie koninkryke sê baie van die navorsers en historikuste sê dit is miskien dalk eerder 'n volksverhaal of selfs 'n feeverhaal. Die ander een van hierdie koninkryk het 'n klompie inwoners in hierdie koninkryk wat leef asof hierdie koninkryk bloot 'n volksverhaal of 'n feeverhaal is. Nou op die punt kan julle raai, as al van die kindertjies is, julle gaan ook lekker saam kan raai, want julle ken definitief al 2 hierdie stories, is al van julle wat kan raai van watter koninkryke ek praat hierso. Die een is 'n koninkryk wat in Camelot begin het. En dit bestaan vandag nog steeds en dit staan vandag bekend as die Verenigde Koninkryk. En ons noem dit ook partykeer Brittanje of Engeland. En die koning van hierdie koninkryk was King Arthur gewees. So julle weet nou waaroor ek praat, nee, koning Arthur. Baie stories en baie kinderstories en baie flieks al oor hom gemaak. Die ander een is 'n koninkryk
wat in Bethlehem begin het. En hierdie koninkryk bestaan vandag nog en bestaan bekend as die koninkryk van God. En die koning van hierdie ryk is koning Jesus. Dit is verskriklik interessant, as jy nou gaan kyk, as jy die twee koninkryke met mekaar vergelyk, hoeveel hulle in gemeen het met mekaar, hoeveel ooreenstemmings daar so is. Al twee hierdie koninkryke het 'n goeie heerser gehad, wat regtig omgegee het, selfs oor die minste en die kleinste van hulle mense, die inwoners van hulle koninkryk. En hulle wou regtig gehad het, dat het moes goed gaan met die mense in hulle koninkryk. Arthur het 12 ridders gehad, knights, wat ons genoem het Knights of the Round Table, hy het 12 ridders gehad, wat saam met hom rondom sy ronde tafel gesit het. En die simboliek van die ronde tafel was, dat hier is ons gelyk, hier is ons allemaal verantwoordelik vir die bestuur en die regering van Camelot. Hulle was saam met hom verantwoordelik vir die heerskappy van Camelot. Jesus het 12 disippels gehad, wat saam met hom rondom 'n nagmaaltafel gesit het. En van hierdie disippels het Jesus in Johannes 15 gesê, ek noem julle nie meer slawe nie, ondergeskiktes, onderdane nie, ek noem julle my vriende. Hy het hulle ook op 'n gelyke vlak met hom gestel, in terme van die verantwoordelikheid wat hulle gehad het om saam met hom heerskappy uit te voer in sy koninkryk. Hulle was medewerkers in Christus se koninkryk, hulle was medeverantwoordelik vir Christus se koninkryk, net soos wat Arthur se ridders medeverantwoordelik vir Camelot was. Jesus het vir hulle gesê, ek stuur julle in die wêreld in, gaan doen dit wat ek vir julle gedoen het en dit wat ek vir julle gewys het. Julle is ook verantwoordelik vir my koninkryk. Die teken van Arthur se gesag en dit waarmee hy ook oorlog gevoer het, was sy legendariese swaard gewees. En kan julle onthou wat die swaard se naam was, as af van die kindertjies is wat saam kyk? Excalibur. Excalibur het 'n vreeslike snaakse betekenis, dit beteken iets soos harde stok of harde hout of iets van daai lyn. Nie die harde hout waarna julle nou dink nie, maar uit swaard gehad. En die teken van Jesus se gesag, Johannes sê vir ons dat Jesus was die woord. Van die begin af was die woord daar, die woord was by God, die woord was self God. En wat weet ons van die woord? God se woord is 'n swaard. En God regeer deur sy woord, hy het geskep deur sy woord. So Arthur en God het albei swaarde waarmee hulle koninkryke regeer. Nou hoekom doen ek hierdie oefeningkie met julle? Dit is miskien dalk so hier en daar 'n bietjie geforseerd, maar dit was nog steeds lekker interessant geweest. Hoekom doen ek hierdie oefening met julle? Daar's twee baie belangrike redes. En ons gaan as gevolg van hierdie twee redes gaan ons die heeltyd terugkom na die idee van die koninkryk toe en 'n bietjie uitbrei rondom die koninkryk van God. Die eerste rede is ons het nie vandag meer koninkryke wat funksioneer soos die ou koninkryke nie. Daar is nog konings en koninginne en koninkryke en goed, maar hulle funksioneer glad nie vandag meer soos in die ou dae waar die konings absolute mag en absolute gesag gehad het. En basies om te sê dat die mense was uitgelewer. Die mense in hierdie koninkryke was uitgelewer aan die koning se welwillendheid en aan die koning se bekwaamheid om te regeer. Daar was niks bo die koning gewees nie. Die koning was die laaste gesag gewees. En omdat ons nie 'n prentjie het van so 'n koninkryk in ons kontemporêre wêreld nie, gaan daar baie keer iets verlore wanneer Jesus oor die koninkryk praat en wanneer ons dit lees. Ons sukkel om te verstaan presies wat Jesus bedoel wanneer hy oor die koninkryk van God praat. En daarom is het goed dat ons 'n prentjie het of 'n verwysing het, iets soos 'n Camelot of 'n King Arthur of 'n Excalibur, wanneer ons dan nou praat oor die koninkryk van God of oor Christus se koninkryk. Want het gee vir ons 'n raamwerk waarbinne ons Jesus se bedoelings kan plaas wanneer hy dan nou voorbeelde gebruik oor die koninkryk van God en sê die koninkryk van God is soos en die koninkryk van God is so. Dis die eerste rede. Ons het nie 'n hedendaagse verwysing na hoe lyk die koninkryke waarvan Jesus gepraat het. Die tweede rede is as gevolg hiervan, as gevolg van dat die beeld van 'n koninkryk 'n onbekende beeld vir meeste van ons is, is daar baie Christene wat nie weet
hoe om hulle self in hierdie wêreld te handhaaf as inwoners van God se koninkryk nie. En is selfs ander Christene wat leef asof hierdie koninkryk van God, hierdie koninkryk wat Jesus kom verkondig het, niks anders is as 'n tipe van 'n King Arthur of 'n Camelot legende nie. En in sommige ernstige gevalle selfs 'n King Arthur feeverhaal nie. As baie Christene wat leef asof die koninkryk nie 'n werklikheid is nie, asof die koninkryk van God net 'n legende is, asof dit bloot net 'n baie mooi of 'n baie gepaste simboliese beeld is wat nie noodwendig enige toepassing in ons huidige situasie kan hê nie. So dis die twee redes. Dis 'n onbekende beeld en as gevolg van die onbekende beeld weet ons nie wat om daarmee te maak nie. En daarom gaan ons vir die volgende klompie weke 'n bietjie tyd spandeer om te kyk en 'n prentjie te skets en moeite maak met wat presies het Jesus bedoel toe hy gepraat het oor die koninkryk van God? Wat was hierdie koninkryk wat Jesus verkondig het? En ons doen dit om 'n raamwerk te kry waarbinne ons die dinge wat Jesus oor die koninkryk gesê het en hoe hy gesê het hoe dit werk en hoe dit gaan wees en wat dit beteken dat hy 'n koning is, dat ons sy woorde en sy beelde en sy dade binne in hierdie raamwerk kan sit sodat dit vir ons meer kan sin maak. Want toe hy dit vir sy eerste hoorders vertel het, was dit 'n bekende beeld en het dit vir hulle sin gemaak. En wat weet ons het gebeur toe Christus se woorde vir mense begin sin maak het en hulle dit ter harte geneem het? Wat gebeur het is, hier sit ons vandag. Ongelooflike dinge het in die geskiedenis gebeur wanneer mense Jesus se woorde ter harte geneem het en wanneer Jesus se woorde vir hulle sin gemaak het. So ons gaan probeer om die ding so vir julle te vertel en so vir julle te verduidelik sodat Jesus se woorde regtig sin maak en die trefkrag sal hê wat dit gehad het vir die mense wat hom in daardie eerste eeu gehoor het. En een van die kerngoed waarop ons gaan fokus, en hy het ons lekker gehelp met hierdie woordjie toe ons hierdie week bietjie daaroor gepraat het. Een van die kerngoed waarop ons gaan fokus is iets wat alle koninkryke moet hê en iets wat alle selfs hedendaagse regerings ook nodig het om reg te funksioneer. En dit is iets wat die koning se rol baie duidelik uitspel, wat se funksie vervul die koning en ook wat die president se rol is en watter funksie vervul die president in die regering. Dit is ook iets wat vir die inwoners van die koninkryk of die inwoners van die land vertel wat is hulle voorregte, wat is hulle regte, wat is hulle verpligtinge en wat is hulle verantwoordelikhede. Met ander woorde, dis iets wat vir ons vertel hoe werk hierdie hele stelsel met al die rolspelers en al die inwoners wat daarin is. Hoe werk dit en hoe is dit aan mekaar gesit en wat kan ons van mekaar verwag? Nou as ek nou al hierdie goed gesê het, kan julle raai wat dit is waaroor ons gaan praat. 'N Woordjie wat ons die laaste ruk in die Suid-Afrikaanse en die Namibiese politiek baie gehoor het. Die grondwet. Elke regering en elke koninkryk het 'n grondwet. Nou wat ons nou nie in ons politiek die laaste rukkie gehoor het is, dit was teen die grondwet of die grondwet verbied dit. So dit was nou nie baie positief nie. Maar elke koninkryk en elke regering het 'n grondwet nodig. OK, so nou wil ek gou net 'n onderskeid tref. Waar die grondwet van 'n demokratiese regering soos ons in verskil van die grondwet van 'n monargie of 'n koninkryk soos Godsin of King Arthurson is nou in die volgende. In 'n demokrasie is dit 'n regering van die mense, deur die mense, vir die mense. 'n Regering van die mense, deur die mense, vir die mense. Die inwoners van die land. So dit gaan op die oomblik oor die behoud en die florering van die inwoners van daardie land oor wie die regering aangestel is. En om dit te bewerkstellig, om seker te maak dat die mense mooi versorg word en dan goed na die mense se behoeftes omgesien word, is die grondwet die hoogste gesag in die land. Daar is geen gesag hoër as die grondwet in 'n demokratiese regering nie. Alles wat in die land gebeur, kan jy na die grondwet verwys en sê, keer ons grondwet dit goed of keer ons grondwet dit nie goed nie. So die grondwet beheer alles. Die regering is verantwoordbaar aan die mense. Met ander woorde, as die regering 'n besluit maak, dan moet hulle vir die mense verduidelik hoekom hulle daardie besluit maak. Hulle moet hulle self kan verdedig. Hoekom het ons hierdie besluit gemaak? Want die mense
verleen aan die regering sy krag, want die regering is uit die mense, die inwoners van die land uit, gekies. Hulle is daar gesit en hulle word verantwoordbaar gehou. En die groot taak van die regering is eindelijk om te verseker dat die grondwet geëer word. Nou, ons sukkel miskien so partykeer om dit bietjie te sien in ons politiek, maar dit is die primêre taak van die regering, is om toe te sien dat die grondwet geëer word. En daarom kry jy in 'n demokratiese regering dat jy 'n president van sy presidentskap kan ontneem deur demokratiese stem. Dat as hy nie volgens die belange van die land optree nie, of as hy nie volgens die grondwet optree nie. En om daardie rede het ons howe wat ook onafhankelijk van die regering kan optree om die regering verantwoordbaar te hou teenoor die grondwet. So dis 'n stelsel waar 'n klomp mense mekaar verantwoordbaar hou, want hulle is verantwoordelik aan mekaar, want die mag word deur die mense aan die regering gegee. Sonder die mense is daar nie 'n regering nie, en sonder die mense het die regering geen mag nie. So dit is 'n demokratiese regering. Hoe werk 'n koninkryk se grondwet aan die ander kant? Natuurlik totaal anderster om as 'n demokratiese regering. Die hoogste gesag in 'n koninkryk is die koning. Die koning self. Sy woord en sy wil is wet. Nie die grondwet nie. Hy bepaal wat die grondwet is. Sy woord en sy wil is wet. Nou kan ons sê die koning is natuurlik verantwoordelik vir sy mense. Hy sorg dat hulle veilig is, en hy sorg dat hulle basiese behoeftes voorsien word. Die mense is natuurlik baie afhanklik van die koning, want hy die ridders, hy het al die politieke mag, hulle maak ooreenkomste met ander nasies vir kosvoorrade wat moet inkom, en hulle beskerm hulle teen ander weermagte wat wil inkom in die land wil hê. So die mense in die land is baie afhanklik van die koning en van sy regering. Hy doen vir hulle wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. Maar hy is nie soos wat daar in 'n demokrasie is, hy is nie verantwoordbaar, hy is verantwoordelik vir die mense, maar hy is nie verantwoordbaar teenoor die mense nie. Wat ander woorde, hy hoef nie sy besluite aan hulle te verduidelik nie. As hy besluit, ek wil dit doen, dan doen hy dit, en dan kan die mense sien, maar hoe durf jy dit doen nie? Ek is die koning, ek kan doen net wat ek wil. Die mense van die land kan natuurlik nie stem om die koning van sy koningskap te onthef nie. Wat hulle moet doen om hom uit die paleis uit te kry, is om hom fisies te onthef. Soos wat daar in die Franse revolusie plaasgevind het, al die konings se koppe afgekap. Maar is die enigste manier hoe jy 'n koning van sy koningskap onthef, is maak hom dood. En sit 'n ander koning in sy plek. 'N koning is nie verantwoordbaar teenoor sy mense nie. 'N ander interessante ding, as jy nou 'n bietjie na die geskiedenis gaan kyk, is 'n koninkryk is altyd 'n verlenging van die karakter van die koning self. 'N koning bepaal, 'n koning se karakter bepaal die kultuur van die koninkryk. En dis 'n baie belangrike ding as ons gaan praat oor God as koning. 'N koning se karakter bepaal die kultuur van die koninkryk. 'N goeie koning het altyd tye van voorspoed en tye van vrede gebring. En die mense wat in 'n goeie koning se koninkryk gebly het, was tevrede, hulle was gelukkig, hulle was trots op hulle koning en op hulle koninkryk, en hulle was loyaal gewees. Slegte konings het altyd 'n kultuur van ongelukkigheid, van wreedheid en van uitbuiting in hulle koninkryke ingebring. En wat dit tot gevolg gehad het, was ontevrede, opstandige en disloyale inwoners van daardie koninkryk. So die koning se karakter bepaal die kultuur van die koninkryk. Ons sien dit deur die geskiedenis met 'n klomp voorbeelde. Dit is die mag, dit is die absolute mag wat die koning gehad het. Vir goed of vir sleg. Dit is die mag wat die koning van 'n koninkryk het. En soos julle kan sien, hierdie is iets wat ons in 'n demokrasie totaal onbekend mee is. Ons het nie 'n idee van een persoon wat al die mag het en sy woord is wet nie. Al probeer ons presidente miskien partykeer hulle lak om so bietjie soos 'n koning op te tree. Maar ek dink dis daarom dat ons so sukkel om Jesus se woorde baie keer in die regte lig te sien, of die impak wat sy woorde sou gehad het op 'n eerste eeuse gehoor wat presies geweet het van konings, en hulle het nog die voorbeeld van die keiser gehad wat die absolute heerser was.
sou hulle precies verstaan het wat Jesus gesê het, wanneer hy van die koninkryk van God gepraat het. Nou volgende week gaan ons 'n bietjie meer in diepte gaan kyk na, en begin kyk na die grondwet, ons grondwet, die grondwet van Godse koninkryk. Soos wat Jesus het neergelê het, ons gaan specifiek kyk na die bergpredikasie. Dit is waar ons, kom ons sê, code of conduct lê. Dis waar, dis Christenskap 101, as jy wil. So ons gaan volgende week bietjie begin kyk na Matteus 5 tot 7, Jesus se bergpredikasie. En wat ons dan nou als daarin leer van die koning, wie ons dien, en ook sy koninkryk waarvan ons inwoners is. Net so, miskien 'n kort opsommingie wat ons gaan sien. Ons gaan sien dat hy is werklik waar 'n koning. Hy is nie 'n president nie. Sy woord is wet en sy wil is wet. Hy is verantwoordelik vir ons, maar hy is nie verantwoordbaar teenoor ons nie. Gelukkig is hy 'n goeie koning. Een wat ons loyaliteit verdien, een op wie ons kan trots wees, want hy is 'n groter koning as enige ander koning. En dat ons as gevolg van ons burgerskap, waaroor ons baie trots is in hierdie koninkryk, loyaal, tevrede en gelukkig sal wees. Nou, maar, so dis wat ons nou volgende week gaan doen. Maar vandag wil ek nou so na die einde se kant toe net 'n bietjie sê, maar dis natuurlik waardevol vir ons om die moeilike vrae te vra oor hierdie koning wat ons bely en wat ons dien. Want ons wil nie sommer net blindelings in 'n verhouding ingaan waar ons die subjekte van 'n koning is, as ons nie weet presies wie is hierdie koning nie. Nou as jy jouself gou 'n bietjie afvra en jy kon jouself nou in die denkmodel inkry van 'n koning en 'n koninkryk en jy's 'n inwoner van daardie koninkryk, vra jouself die vraag af: wat wil jy graag hê in 'n koning wat absolute mag oor jou lewe het? In 'n koninkryk wat 'n verlenging is van die karakter van daardie koning. Hoe moet hierdie koning wees vir jou om jouself aan hom onderdanig te stel? Ek het so 'n bietjie gedink vir myself nou, miskien sal jy met my saamstem. Maar so 'n koning wat my absolute loyaliteit kry en wat absolute mag en gesag oor my het, moet 'n koning wees na wie ek kan opkyk. Dit moet 'n koning wees wat my belange op die hart dra. Vir wie ek belangrik is. Nie net 'n koning wat my wil gebruik in op my trap nie, maar vir wie ek as mens belangrik is. En dis 'n koning op wie ek kan trots wees, want hy is magtiger as al die ander konings. Anders gaan soek ek vir my 'n ander koning. Hierdie moet die magtigste koning wees. En hy moet een wees by wie ons die krag kan kry om dinge te doen wat ons nie vir onsself kan doen nie. Hy moet 'n groter koning wees as wat met meer mag en krag as wat ek self kan na vore bring. En om dan 'n voorsmaakie te gee van die tipe koning wat ons vir God gaan leer ken om te wees oor die volgende klompie week, en die tipe koninkryk wat hy vir ons daar gestel het, waarvan ons inwoners in deelgenote is, wil ek vir ons die volgende 3 tekste lees. Net om te sê, maar is hierdie 'n koning wat waardig is om my loyaliteit te hê, wat waardig is om mag en gesag oor my lewe te hê? Ek wil vir ons 3 tekste lees. Die eerste tekst is Psalm 145. En ek gaan sommer die hele Psalm lees. Jy sal agterkom, is 'n ongelooflike Psalm. Psalm 145. En as jy wil oophou, kan jy ook dan 1 Timoteus 6 kry, vers 13 tot 16, en Matteus 4 vers 17. As jy gou die video daar wil stop om al 3 hierdie tekste op te spoor, dan kan jy dit gou doen. Psalm 145, 1 Timoteus 6 vers 13 tot 16, en Matteus 4 vers 17. Ek lees vir ons Psalm 145. En hou in gedagte, wanneer ek hierdie versie lees, dink oor God as koning en God se koninkryk en wie God vir Dawid was. Dawid, die groot koning van Israel, wat hierdie teks geskryf, wat hierdie psalm geskryf het. Wie God vir die groot koning van Israel was. Wie hy dan vir my ook natuurlik kan wees, wat nie die groot koning van Israel is nie. Ek wil u lof verkondig, my God en my koning. Ek wil u naam altyd loof.
Elke dag wil ek U loof. Ek wil U naam altyd prys. Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Geslag na geslag prys wat U doen en vertel van U magtige dade. Van die luister, die heerlikheid van U majesteit. Ek wil getuig van U magtige dade, sodat die mense oor U wonderdade sal praat. Ek wil van U grootheid vertel. Sonder ophou moet hulle U groot goedheid verkondig en oor U reddingsdade jubel. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Almal wat deur U geskep is, loof U, Here, en U troue dienaars prys U. Hulle vertel van U koninklike mag en getuig van U groot krag. Die mense moet weet van sy krag, van sy koninkryk, van sy koninklike mag en majesteit. U koningskap is 'n koningskap vir alle tye. U heerskappy strek oor die geslagte heen. Die Here help almal op wat geval het. Hy ondersteun die wat bedruk is. Die oë van almal is op U gerig en U gee hulle kos op hulle tyd. Oor iets van die afhanklikheid van die mense vir die koning se goedheid. U maak U hand oop en skenk U guns in oorvloed aan al wat leef. Die Here is regverdig in al sy handelinge, getrou in alles wat hy doen. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom in opregtheid aanroep. Aan die wat hom dien, gee hy wat hulle vra. Hy hoor hulle as hulle hom roep en hy red hulle. Die Here beskerm almal wat hom liefhet, maar al die goddeloses verdelg hy. Ek sal die lof van die Here verkondig. Laat al wat leef sy heilige naam vir altyd prys. Nou vriende, as julle so 'n bietjie luister na wat Dawid, die groot koning van Israel, te sê gehad het oor God, die koning van alle tye en die koning van alle konings, klink dit vir jou of God waardig is om jou koning te wees? Klink dit soos 'n koning aan wie jy onderdanig kan wees? Wat jy kan toelaat om alle mag en gesag oor jou uit te oefen? Kom ons kyk na ons volgende teks, 1 Timoteus 6 vers 13 tot 16. Paulus praat hier met Timoteus en hy sê vir hom: Voor God wat aan alle dinge die lewe skenk en voor Christus Jesus wat teenoor Pontius Pilatus getuienis afgelê het van die goeie belydenis, beveel ek jou, voer jou opdrag stiptelik en onberispelik uit tot op die dag dat ons Here Jesus Christus kom. Sy verskyning sal op die bestemde tyd plaasvind. Daarvoor sorg God, nou luister wat sê hy van God, daarvoor sorg God, die goeie en enigste heerser, die koning van die konings en die Here van die heersers. Hy alleen besit onsterflikheid. Hy woon in ontoeganklike lig. Geen mens het hom gesien of kan hom sien nie. En aan hom kom toe die eer en ewige mag. Amen. Die koning van alle konings en die heerser van alle heersers. Vriende, klink dit vir jou of dit 'n God is aan wie jy onderdanig kan wees? Of dit 'n God is wat jou loyaliteit en jou nederigheid en jou oorgawe waardig is? En is nie net dat hierdie God, hierdie ongelooflike groot God is, hierdie ongelooflike koninkryk daar gestel het nie. Matteus 4 vers 17 sê, van toe af het Jesus begin preek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. So nie net is hierdie 'n groot God met 'n wonderlike koninkryk nie. Hy wil hê ons moet deel wees daarvan. Hy nooi ons uit in sy koninkryk. En Dallas Willard het die volgende gesê: We have received an invitation. We are invited to make a pilgrimage into the heart and life of God. The invitation has long been on public record. You can hardly look anywhere across the human scene and not encounter it. It is literally blowing in the wind. Jesus het gesê die gees waai waar hy wil. It's literally blowing in the wind. A door of welcome seems open to everyone without exception. No person or circumstance other than their own decision can keep us away. Whosoever will may come. Vriende, hierdie groot God, hierdie groot koning met hierdie wonderlike koninkryk wat 'n verlenging van sy eie karakter is, nooi elkeen van ons uit om deel te word van hierdie koninkryk en deel te hê aan sy koningskap. Maak nie saak wie ons is, waar ons vandaan kom of wat ons gedoen het nie. Elkeen van ons het 'n staande uitnodiging in hierdie koninkryk van hierdie ongelooflike groot koning in.
En dis wat ons gaan hoor vir die volgende klompie weke. Maar vir jou as Christen, wat jouself reeds onder sy gesag geplaas het, of dit miskien iewers voor 'n kansel bely het, dat dit is wat jy graag van plan is om te doen, is die beginsel waar ons keer op keer in hierdie reeks gaan terugkom, en wat ek regtig hoop in die volgende klompie weke waarmee ons, wanneer ons in hierdie reeks hierby gaan stilstaan, regtig by jou gaan vaststeek en in jou hart gaan kom op goeie grond val, is die volgende. Lewe asof jy glo dat die groot koning en sy koninkryk 'n werklikheid is. Lewe asof jy glo dat die groot koning en sy koninkryk 'n werklikheid is. Ek wil sommer vra dat ons 'n lekker liedjie saam sing. King of Kings and Lord of Lords, want dit is wie ons God is. Hy is die koning van alle konings en hy is die Here van alle Here. En as ons klaar gesing het, dan sal ek sommer net vir ons 'n gebed doen. So kom ons sing hierdie liedjie saam. Vader, Hemelse Koning, hoe bevoorreg is ons nie om U as ons koning te hê nie. Hoe ongelooflik is dit dat ons uitgenooi word in U koninkryk in. Ongeag van wie ons is, ongeag waar van ons afkom, ongeag van wat ons al in ons lewens aangevang het. Dankie dat U die koning van die konings is, die Here van die Here is. Here, en ek bid regtig dat ons U sal leer ken vir wie U is. 'N goeie koning, wat ons beste belange op die hart dra. Wie se wil wat wel wet is, 'n wil is wat die beste is wat ons vir onsself nie eers kan wil nie. Dankie dat U koninkryk 'n uitbreiding van U eie karakter is. Here, dat ons in hierdie tekste wat ons vandag geleer het, U regtig in die lig sien van 'n koning wat waardig is om aanbid te word, 'n koning wat waardig is om volle gesag en volle mag oor ons lewens te hê. Mag hierdie reis waar ons meer gaan leer van U koninkryk en van U koningskap vir ons elkeen tot groot seën wees. En mag dit ons verhouding met U soveel verryk. In U naam bid ons dit. Amen.